Goeiedag en welkom bij vandaag se oordenking. Ons dink aan die belangrikheid van woorde, woorde vir 'n manier van lewe, hoe woorde, die effek van woorde, die lewe in woorde. En die woord dankie. In Lukas 17 lees ons oor die 10 melaatses. Jesus genees 10 melaatse mans. Op sy reis na Jerusalem het Jesus al met die grense tussen Samaria en Galilea langs gegaan. Net toe hy op 'n sekere dorpie binnenkom, kom 10 melaatse mans om tegemoet. Maar hy bly op 'n afstand staan en hulle roep hard: Jesus, Here, ontferm U oor ons. Toe hy hulle sien, sê hy: gaan wys julle vir die priesters. Op pad daarheen het hulle gesond geword. Een van die wat hy toe sien omdat hy genees is, het omgedraai en na Jesus gegaan en God hardop geprys. Hy het voor die voete van Jesus neergeval en hom gedank. Hierdie man was 'n Samaritaan. Toe sê Jesus: was daar nie 10 gewees nie wat ek gesond gemaak het nie? Waar is die ander 9 dan? Is daar niemand anders wat omgedraai het om God te eer en aan hom die eer te gee behalwe hierdie een man wat nie eers 'n Jood is nie? En vir hom sê hy: staan op en gaan na jou huis toe, jou geloof het jou gered. Dankie Jesus. 'N vriend van my word wakker in die hospitaal en iemand deel met hom dat hy sy vrou en kinders is oorlede. Hulle was op vakansie al 4 en in die stort was daar 'n badkamer, was 'n gaslek en al 4 van hulle het hulle bewussyn verloor. Sy vriend het hulle hospitaal toe geneem en sy vrou en 2 kinders het gesterf en op 'n wonderbaarlike manier het hy nie. En hy is Johannesburg toe en hy vertel dat die een oggend of die een dag terug by sy huis in Johannesburg moes hy die besluit maak: gaan ek lewe of nie? En hy het besef met 'n klomp dissiplines gaan hy daai oggend moet opstaan, sy tande borsel en met dankbaarheid oor die lewe voortgaan. Tree vir tree. Want dankbaarheid bring heelheid. En in hierdie storie van Jesus is dit die een wat dankbaar was vir wie Jesus gesê het: jy is heel. Die melaatses in daardie tyd moes bordjies hou wat sê: ek is siek, ek is siek. Hulle moes dit uitskreeu sodat mense draaie om hulle kon loop. En Jesus kom en hy stop en hy sien, want dis wie Jesus is. Jesus se hand is oral sigbaar. Daar's 'n verhaal van 'n juffrou wat vir haar klas vra tydens Thanksgiving om iets te teken waaroor hulle dankbaar is. Die juffrou verwag toe mooi gedekte tafels met kalkoen of hoender, maar 'n seentjie Douglas teken 'n hand. Die ander kinders in die klas begin toe gesels wie se hand is geteken. Die een sê dis dalk die Here se hand, die ander een sê dis die plaasboer wat geboer het met kalkoene. En dalk is dit 'n pa of 'n ma. En uiteindelik vra hulle vir Douglas: wie se hand het jy geteken? Hy sê: ek het juffrou se hand geteken, want ek sien dat as ek badkamer toe moet gaan of as ons pouse moet loop na die speelplek toe, dan hou sy my hand vas. Haar hand lei my en ek is dankbaar oor juffrou se hand. Douglas het gesien en hy het haar hand in sy lewe gesien. Die melaatse man het sy hand, het Jesus hand in sy lewe gesien. Die melaatse man het gesien dat wat teruggekeer het in dankbaarheid, het die hand van Jesus, geneesende hand in sy lewe beleef. En ek wonder terwyl jy daaroor sit, ek wonder wie se hande in jou lewe kan jy raak sien? Wie se hand is daar wat jou versorg? Wie se hand is daar wat vir jou kook? Wie se hand, vir wie kook jou hande? Vir wie maak jou hande kos? Waarvoor is jy dankbaar?
nie net oor materialistiese goed nie, maar hande wat Jesus se liefde wys. Sien Jesus se storie, Jesus met die Samaritane, Jesus stop die hele tyd waar pyn is. Deur die hele evangelie sien jy waar daar pyn is, waar daar hartseer is, waar daar gebroken harte is, daar kom Jesus. Jesus is in die story. Ek kan al dink hoe sy disciples toe hy die melaatse sien, het Jesus waarskynlik sy disciples gesê, ag tog, hy gaan seker weer daar gaan help. Want Jesus stop, en Jesus sien, en Jesus maak bemoeienis. En die melaatse man het gesien, hy het gestop en besef, ek is genees. En hy het geweet met hierdie dankbaarheid kan hy iets doen en hy het hierdie dankbaarheid gevat na die geneesheer, want hy het geweet, groter as die gesond word, is die fysische geneesheer, die verhouding met Jesus self. En dit lê die heelheid. En Jesus sê vir hom, jy is nou heel, die ander het gesond geword, maar hier was meer by hierdie man. Hy het heel geword, volledig heel in Jesus. En dankbaarheid is wat hierdie heling die katalis was vir die heelheid. Dankie oor wat Jesus gedoen het, Jesus se hand in my lewe. Ek dink prakties, hoe kan ons prakties vandag dankbaarheid beoefen? Miskien kan jy vir iemand sommer in jou gedagtes dankie sê. Dankie vir my vrou, dankie vir my kinders, vir my ouers, dankie vir die wat ek kan help, dankie vir die wat my help. Selfs as dit iemand is wat in jou lewe was, om met dankbaarheid te kan leef oor die wat daar is. Spandeer dalk 'n oomblik om te voel wat gebeur binnen jou as jy werklik dankbaar is. As jy begin dankie sê vir wat daar is. Op 'n manier kan jy getuig oor dankbaarheid, skryf dalk 'n kort briefie. Skryf 'n brief vir iemand. Ek wonder hoe lank terug het jy 'n brief geskryf om te sê dankie. 'n Brief van dankbaarheid aan iemand wat die Here in jou gedagtes laat kom. Ons het 'n deesdae manier om sommer te WhatsApp. Dalk kan jy sommer vir hulle oor 'n briefie WhatsApp. 'n WhatsApp stuur om te sê ek is so dankbaar vir jou in my lewe. Ek is so dankbaar oor wat jy doen. Dalk is dit iemand wat jy lank terug van onthou wat iets in jou lewe beteken het en sommer net sê baie dankie. Ek dink aan iemand in my lewe wat net voordat ek en Marga getrou het, die maand voor ons troue, toe betaal hulle in ons rekening 'n bedrag en sê, ons weet dat baie keer het mens eerder die geld vir jou bruilof nodig voor jy trou, en daar die geld het precies op die regte tyd gekom, want dis wat ons nodig gehad het. En ek het onthou, ek het hierdie persoon gebel, paar jaar na my bruilof en gesê, baie dankie vir hoe jy gemaak het. Maak 'n punt daarvan om vir iemand dankie te sê, wanneer jy begin voel jou vreugde kwyn. Vriende, Jesus genees. Jesus hou ons vas en Jesus kyk vir ons. Kom ons bid saam. Jesus, baie dankie dat jy ons oppas. Dankie dat jy deel is van ons lewe. Dankie dat jy nooit ophou om bemoeienis met ons te maak nie. Ons is dankbaar vir jy geneesende hand in ons lewe. Mag die genade van Jesus, die liefde van jou Vader en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met jou wees, vir altyd en altyd. Amen.